Woensdag 26 Mei 2021. Psalm 31 vers 13. Moet my toch nie wegdryf uit u teenwoordigheid nie. En moet die Heilige Gees nie van my wegneem nie. Berou is een van die kenmerke van 'n geesvervulde gelowige. Elkeen wat deur God se Gees gelei word, is nie bang om verantwoordelikheid te aanvaar vir hulle foute, sonde en skade wat hulle veroorsaak het nie. Hulle plaas nie die blame op iets of iemand anders nie, maar is daarvan bewus dat hulle voor God staan met hulle sonde en aanvaar aanspreeklikheid daarvoor. Psalm 51 is die bekendste van die sogenaamde boetepsalms in die psalmboek. Die ander psalms, Psalm 6, 32, 38, 51, 102, 130, 143. Dit word gekoppel, dit is Psalm 51, aan Dawid se reaksie op die profeet Nathan se veroordeling van sy oorspel met Batseba en die verraad teen haar man Uria, wat tot sy dood gelei het, 2 Samuel 11 en 12, soos vers 1 en 2 uitspel. Maar die betekenis hiervan is vir alle tye en alle situasies waar, wanneer vir vergifnis en herstel gebid word. Die hart van die psalm lê in die gebed van vers 3 tot 19, wat volgens die inhoud daarvan in twee breë kategorieë verdeel kan word, wat ook die boodskap van die psalm die beste beskryf, naamlik eerstens die gebed om vergifnis, vers 3 tot 11, en dan tweedens die gebed om herstel, vers 12 tot 19. Met die inleidende sin, wees my genadig, o God, begin hierdie psalm met die diepste nood van die sondaar mens, die behoefte aan 'n herstelde verhouding met God. Die gebed in vers 3, wis my oortredings uit, vra waarskynlik dat God Dawid se oortredinge uit God se boek oor Dawid se doen en late sal uitvee. En die gebed in vers 4, was my skoon van my skuld na die reiniging van Dawid se binnekant, soos hy in vers 8 weer sal herhaal. Dawid wil dus hê dat die bewussyn van sy sonde beide uit God se hart, sowel as uit sy eie hart, sal verdwyn. Hy wil weer die boodskap en vreugde van God se teenwoordigheid geniet, deurdat God aan die een kant nie meer agslaan op sy sonde en skuld nie, vers 11, maar aan die ander kant ook 'n rein hart, nuwe gees en standvastige self vir hom sal gee, vers 12. Dawid gebruik die woord skep waarmee hy in die skeppingstradisie taal skryf oor God se hernuwende werk in hom. Dit verbind hy dan ook aan die teenwoordigheid van die Heilige Gees wat hy pleit nie van hom weggeneem sal word nie. As hy nakend voor God staan, pleit Dawid dat God tog nie sy gees van hom sal wegneem nie. Hy het immers gesien wat met Saul gebeur het. Die Gees wil deur sy werking in ons lewens ons tot 'n herstelde verhouding met God lei. Dit sal beteken dat ons by tye voor die Here met droefheid en berou sal staan en ons sonde eerlik bely. Ons gebed, dankie Here, dat ons sonde en foute en ongehoorsaamheid nie hoef weg te steek of te regverdig of te verskoon nie, maar dat ons onder leiding van U Gees dit kan bely. Amen.